Welkom by die nuus van die dag op 28 November. My naam is Sarina en in die bulletin 11 mynwerkers is dood en 75 is beseer nadat 'n kabel van 'n mynskag se hysbak gebreek het. En departement kondig planne aan om hyacint probleem in Hartbeespoortdam op te los. Die uitvoerende hoof van die myn Impala Platinum Holdings Limited, oftewel Implats, het gistermiddag se voorval by sy mynskag in Rustenburg as tragies en 'n donker dag in die geskiedenis van die myn beskryf. 11 werkers is dood en 75 is beseer nadat 'n kabel wat aan 'n hysbak verbind is, glo gebreek het. Die hysbak hys werkers op en af in die mynskag. Volgens 'n verklaring is alle noodprotokolle tydens die voorval nagekom en is paramedici en die myn se soek- en reddingspanne onmiddellik gemobiliseer. Implats se uitvoerende hoof, Nico Miller, sê hulle is in gesprek met mynwerkers vakbonde en die oorledenes se naasbestaandes. Hy sê die myn ondersteun die families van die slagoffers en bid vir die beseerdes. Die omstandighede rakende die voorval word ondersoek. Die Nasionale Metaalwerkersvakbond Nuusa sê intussen, hy is bekommerd oor die veiligheid van mynwerkers. Nuusa se woordvoerder, Pakamile Klubemanjola, sê hulle is uiters bekommerd oor die situasie, omdat dit talle vrae laat ontstaan oor die gesondheid en veiligheid van mynwerkers. Sy sê Nuusa is hartseer oor die gebeure en meen die oorledenes was nie net nommers en personeellede nie, maar was in baie gevalle die broodwinners van hulle gesinne. Die mynwerkersvakbond NIM het op sy beurt 'n beroep op die departement van minerale hulpbronne gedoen om die voorval dringend te ondersoek. Die NIM se woordvoerder, Livuani Mamburu, sê die voorval is onaanvaarbaar. Die Wes-Kaapse provinsiale regering het 'n interregeringsdispuut verklaar met die nasionale regering. Dit volg na die provinsie se begroting in die helfte van die begrotingsjaar deur die nasionale tesourier besnoei is. Dit laat die provinsie met 'n 1,1 miljard rand tekort waarmee salarisse betaal moet word vir onder meer onderwysers, gesondheidswerkers en maatskaplike werkers. Die premier van die provinsie, Ellen Wendy, sê hulle het al herhaaldelik probeer om in gesprek te tree met die tesourier oor die besluit sonder enige sukses. Wendy sê hy hoop om voor die 6de Desember met die regering oor die kwessie te vergader. Indien nie, sal hulle die hof nader. En die minister van water en sanitasie, Senzo Mchunu, sê werk is aan die gang om die hoofoorsaak van die hyacint probleem by die Hartbeespoortdam in Noordwes op te los. Dit volg nadat die hyacint en alge probleem glo vererger het, wat die watergehalte van die dam beïnvloed, wat die departement van water en sanitasie glo bekommerd maak. Mchunu sê dit is juist daarom dat hulle die entiteit Magalies Water vir 'n tydperk van 3 jaar aangestel het om 'n program te ontwikkel en te implementeer rakende die indringerplant en die alge wat die dam besmet. Mchunu het alle burgerlike organisasies aangemoedig om saam met die departement aan die rehabilitasie van die dam te werk. Die primêre doel van die Hartbeespoortdam is om water vir besproeiing te voorsien. Dankie dat jy saam gekyk het na die nuus van die dag. Dankie ook aan Bianca en Marie wat die bulletin vir ons saamgestel het. Groete tot môre. Hoop, glo en leef in Afrikaans.